Video call gedoen het, maar ja, daar was nie genoeg tyd nie. Maar nou, Dankie. So ja, Freddie Mercury definitief nommer 1. Dan nommer 2 is 'n dame baie na in my hart en ek dink sy's 'n rolmodel vir baie sangers. En dit is Dolly Parton. Oh yes. Sien, ek glo vas almal het 'n bietjie country in hulle. Al sê mense, "Ag, hoe kan jy na country musiek luister?" Dan sê ek vir hulle, "Het jy al ooit na country musiek geluister?" Dit is 'n genre op sy eie en weet vir my is dit net, hulle weet net hoe om musiek te skryf en hulle weet net hoe om 'n storie te vertel. Maar ja, Dolly Parton is definitief my nommer 2. En my nommer 3 wat ek saam mee saam wil collab is of course die Gaga lady, Lady Gaga. Yes. Ek dink sy is, Ekskuus? Nee, gaan aan, gaan aan. O. Nee, ek sê ek dink sy is one of a kind. Jy weet, ek sal nooit vergeet toe sy haar heel eerste album gerelease het nie. Ek het toe nie in die begin van haar gehou nie. Ek het gedink, "Oh my goodness, hierdie vrou is weird." Ja, toe maar ek ook. Maar jy weet, toe begin ek na haar musiek te luister en ek begin toe weet van haar video's kyk en ek weet documentaries en so aan en dit het my net gevang dat, weet, ek en sy, ons het soveel goeders wat, hoe kan ek sê, ons het soveel in common as mense. En die feit dat sy, weet, daai, hoe kan ek sê, die geleentheid ook gehad het, maar ook daai courage gehad het om net te wees wat sy is. Dit is vir my so inspirational. Sy ja, ek is baie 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 mal oor Lady Gaga. Lekker. Wel, die eerste song wat ek van Lady Gaga gesien het, want ek het ook haar eerste album gekyk waaroor almal Gaga was en ek is van, "Wie's die girl?" En toe daai Bad Romance uitkom, toe ek sold. So ja. Oh my goodness, een van my favorites. Een van my favorites. Sien, ek mis die ou Gaga, maar ek moet sê die nuwe ene is ook fantasties. Ek meen, sy groei net al hoe meer. Ek meen, as jy kyk hoeveel, kan ek sê, number 1 of, hoe kan ek sê, number 1 hit song sangers is daar wat nie eens, ek weet nie eens waar hulle is nie. Jy weet, jy hoor nie meer van hulle nie, maar sy word nie outdated nie. Jy weet, sy het ons geskok. Sy het ons in awe gelaat met haar bacon suit. Ja, haar vleispastei. Haar vleispastei. Weet, maar she just keeps on, weet, giving en dis die ding. Dit is haar eie uniqueness. Dit is wat haar so, ek dink, amazing maak. Dat haar uitstaan natuurlik. En nou is sy natuurlik bietjie meer gesofistikeerd. Want ek sien die suits kom uit en die aandrok is meer elegant. Maar ja, ons mis die ou Gaga. Ja, ek sien sy ek dink sy het, ek persoonlik dink, weet, daai tyd toe sy naam gemaak het, moes sy seker maar bietjie extravagant wees. Weet, ongelukkig doen 'n mens so iets. Jy weet, jy doen 'n bietjie ietsie out of your comfort zone. En weet, soos wat sy 'n geleenthede gegee was, weet, met haar acting career en so aan, jy weet, so het sy gegroei en sy word nou net 'n beter weergawe van haarself. En dit is wat ek hoop om te bereik eendag, is om net die beste weergawe van myself te kan Self te wees. wees. Amen. Amen. Chantel, sê vir my, waar kan mense jou en jou musiek in die hande kry? Jong, okay, kom ons begin by dit. Ek het nog nie, and believe it or not, ek het nog nie 'n CD of enigiets nie. Ek was in die proses in die begin van die jaar met 'n CD, ons het begin werk daaraan en weet, ongelukkig toe begin COVID-19. So dit is alles, weet, op hold gesit. Bloody COVID-19. Maar ai ai ai. Dit al wat ek gaan sê is ai ai ai. Daar's baie meer wat ek sou sê, maar ek gaan ons heeldag gesels. Maar ek tree gereeld op by verskillende plekke. Ek weet obviously hierdie jaar is nou bietjie te mekaar en ek het weet baie van my shows wat geboek was, is gekanselleer. So Maar mense kan my kry op Facebook. En dis basies net my naam, Chantel Evans, en dit is Chantel met een L en nie 'n E aan die agterkant nie, en hy het sulke snaakse kappie op die E. Ek weet nie wat noem jy dit in Afrikaans. Ek dink dis 'n grafvis. Ek dink dit is wat hulle dit noem. Dis is so Chantel. Ja, Chantel is very fancy. So ja, hulle kan my gerus op Facebook follow. Ek post gereeld video's daar en weet ons obviously op my private Facebook account is maar presies dieselfde naam. Ek meen, ek het net een naam. Maar een is 'n artist page en een is my private page, en dan is ek op Instagram. Can you believe it? Oh. Ja, en daar is ek letterlik net Chantel sonder die dingetjie op die E _Evans1. Okay. _Evans. En Chantel se gegevens is op ons Facebookblad, mense. Chantel, is daar iemand vir wie jy wil dankie sê, hallo sê, goodbye sê, net sê, "Woe, hier's hy"? Ja, laat ek gou 'n lys opstel. Dis hy, hier kom jy sê. So, eerstens, weet dit klink amper so cliché, maar weet ons moet tog ons maker Ons skepper, weet, ja. Ons hemelse Vader. Weet wat sonder hom sou ek nie gewees het nie, en sonder hom sou ek nie talente gehad het nie, en ek sou ook nie, weet, die, kan ek sê, die geleenthede gehad het wat ek al gekry het nie. So baie dankie aan hom. Weet, ek sê elke dag dankie vir my blessings, want ek is blessed. Amen. En dan kom ons by die mense. By die By ons mensies. By die mensies, by ons aardlikse engele. Engele, ja. Engele. Dan, hoor jy, die mense gaan luister na hierdie podcast, ek gaan nou dink, kan die kind ooit praat? It's okay, it's okay. Definitief my moeder. My moeder en my tannie M, my dad en my boetie, my verloofde, weet, daai hele groep mense, en daar's soveel meer. Eintlik my hele familie is nog altyd, weet, my nommer 1 ondersteuners. Ek meen, ek kan nie dink dat ek al ooit iets gedoen het wat hulle nie daar was nie, of wat ek al ooit, jy weet, kan ek sê, iets gewen het of iets verloor het wat hulle nie daar was nie. Weet, hulle support my al van dag 1 af en ek wil net dankie sê. Dankie dat julle met my gesingery opgesit het. Dankie vir my boetie dat, weet, okay, ek gaan sê dankie, boetie, dat jy van noon, weet, morning to noon gesit het met my musicals wat ek sing in my kamer. Weet, almal is so wonderlik en ek kan nie genoeg dankie sê vir die mense in my lewe nie. Weet, dankie vir jou dat jy my genooi het om deel van jou podcast te wees. Ek is baie dankbaar en geëerd vir hierdie geleentheid. Plesier, dis 'n groot plesier. En is lekker om jou te ontmoet. Dit is lekker om met jou te kan chat hierso. Jy's 'n lekker mens om met te chat, hoor? Dan wil jy my nie sien as ek wyn drink nie. Toe maar, jy ook nie. Ag nee, dit is baie lekker. Ek sal heeldag kan gesels. Absoluut. Maar ongelukkig tyd en 'n pakkette laat dit nie toe nie. Ja. Ai ai ai. Maar Ek dink daai gaan my slogan wees. Skus, ek dink daai gaan my slogan wees. Ai ai ai. Ai ai ai. Ek sê mos altyd ek moes Radio Kakpraat verander het na Sê My toe. Want as ek terugluister na my gesprek en ons het sê my, sê my, en dan ander dag is dit nou weer iets anderste, maar in elk geval. Maar ons doen dit. Dit is jou uniqueness, daai. Ja. Oh, Chantel, baie baie dankie dat jy kom kakpraat het hier saam met my op Radio Kakpraat. Ek hoop regtig in die nabye toekoms het ons weer so 'n gesprekkie, maar met meer verwikkelinge en dalk dat daai CD of daai album klaar is sodat ons die mense aan jou musiek kan bekendstel. Absolutely. Baie dankie weer eens. Jessie, dit was lekker geweest. Baie dankie, en ons gaan haar programmetjie nou afspeel of afsluit met Patricia Lewis se Supersterre, wat 'n baie besonderse song is. Oh my goodness. Okay, dis hy. Baie Hierso is. So hierso is British Louis se Supersterre. Geniet dit. Is jy 'n wenner, doen jy dit beter, soek jy net 'n kans om die wêreld te laat sien? Can you do better? Are you a go-getter? Have you had a chance to show them what you've got? If you believe that you're a superstar, hou aan glo, jy's amper daar. 'n Kans is net 'n kans as jy dit vat. Jy moet net glo jy is 'n superster. Hold on tight, we've all been there. Vandag is dit jou kans, go get it. Vandag is dit jou kans, go get it. 'n Kans is net 'n kans as jy dit vat. Sing it, it's yours, just feel it. It's right there, take it. And let's show the world you've got what it takes. Gee dit, jou beste, maak dit jou eie, vat dit. Dis jou kans om die wêreld te laat sien. If you believe that you're a superstar, hou aan glo, jy's amper daar. 'n Kans is net 'n kans as jy dit vat. Jy moet net glo jy is 'n superster. Hold on tight, we've all been there. Vandag is dit jou kans, go get it. Vandag is dit jou kans, go get it. 'n Kans is net 'n kans as jy dit vat. Laat die sterre in jou skyn. Laat die donkerte verdwyn. If you believe that you're a superstar, hou aan glo, jy's amper daar. 'n Kans is net 'n kans as jy dit vat. Jy moet net glo jy is 'n superster. Hold on tight, we've all been there. Vandag is dit jou kans, go get it. Vandag is dit jou kans, go get it. 'n Kans is net 'n kans as jy dit vat. Superstar. Hou aan glo, jy's amper daar. 'n Kans is net 'n kans as jy dit vat. As jy dit vat. Jy moet net glo jy is 'n superster. Hold on tight, we've all been there. Vandag is dit jou kans, go get it. Vandag is dit jou kans, go get it. 'n Kans is net 'n kans as jy dit vat. Radio Kaap TV. Ladies and gentlemen, here it is, the most listened to radio show on the planet. Even the other stations are tuned in too. Radio Kaap praat met TV.